jutassen, kom ons ry na nuwe grense klim of bly. Kom ons neem nuwe foto's en drink goeie wyn. Koop 'n tweeman tent om in te bly. Ek vat geen kansen, ek wil niks berou. Ek weet waarheen om te ry, jy kan my vertrou. Want eendag as ons oud is, dan is dit al te laat. So pak jou tas en klim, dat ons iewers heen kan gaan. Met ons twee man tent, ek en jy onder die maan. Deur die Vrystaat, die Boland, die Karoo tot in die Kaap. Is it helpful?